Wie sal ons nou? Wie is die decoder? Multiple choice, ons is klaar. Dit is die nieuwe multi-choice tyd. Ek wil net graag aan julle voorstel. Steve Hofmeyer, ek hoop jy kyk hierna, want ek gaan in verbinding bly met jou. Baie dankie. Nou dit is die nieuwe multi-choice tyd vir mense wat teen my taal wil opstaan en vir mense wat dink hulle slim. Jy breek nie my taal weg nie. Jy gaan nie my geskiedenis van my wegvat nie. Ek sê vir jou, probeer dit doen en ek wys vir jou wat ek met jou gaan doen. Daar sê, laat dit 'n les wees vir julle almal. Okay, Boesman, is hy los? Ja, knip die draad, bring af die ding. Dis rubbish. Jy hom geknip, ja. Ah, kom. Asblik toe met jou. Of jy of Afrikaans. Ek kies Afrikaans. Vou hom vir my. Ja, vou hom netjies op. Gooi hom vir ons in die asblik, hoor. Vou hom netjies op. So min die pad sit vir die mense wat skryp met hulle op. Want my bil, hulle het besluit, hulle hou nie van oorstief en Afrikaans. Stap nou na my braaivleisvuurplek toe. Vir maande, vir jare het ek DSTV betaal, so kan dit nie die weggooi nie. En soos wat my man se klere nie vandag vir my pas nie, pas hierdie DSTV skottel nie in my huis nie. Maar ek moet iets uit hom uitkry. Stik en kap vir my is hierdie antwoord nie. Wat is dan lekker as jou taal, jou kultuur, braaivleis vier en 'n DSTV skorrel wat weer gaan werk in my huis. Wat hy hoort, wat hy hoort. Lekker dag vir almal. Steve Hofmeyer, dis vir jou! Woehoe! Maar ons laat in ons taal! En hou. Wat moet ek maak? Saam met Steve moet ek stak en die skottel moet kak. Ons vir jou, Steve Hofmeyer. Ons vir jou, Steve Hofmeyer. Steve, ek is jammer. Ek kan nou nie die skottel gaan by die dag afgooi nie. Maar jy is meer as welkom om my te kom help. Sterkte, hoor. Die, ek ondersteun Steve Hofmeyer. Ek en my pa ondersteun vir Steve Hofmeyer. Ons gaan nou ons debiet, ons gaan nou ons DSTV preel. Ek gaan my DSTV machine preel. Nou ja, ons staan maar saam.
Nou ja, multi-choice is veel nat nieuwe decoder. Die dingetje met die kaart, alles. Julle verter moes ons mense. Na sy, kom vat hom. Die is om ons support vir Steve Hofmeyer te wys. Of multi-choice wil ondersteun nie. Kryf jou net 'n hamer. En daar is hy. Net so. Ons pak hom net so. Stukkie vir stukkie uit mekaar. Hierdie gemors wil ek nooit weer in my huis hê nie. Want dit is gemors. As jy nie vir Steve Hofmeyer of ons Afrikaans kan ondersteun nie, gaan ons julle nooit weer ondersteun nie. Ag ja, my storie is op oom Stief. Die CV weier om enige van sy muziek of movies of enige iets te speel, so allemaal brand hulle die kouders en dishes. Multi-choice? Ja. Jammer die Stevie, maar ons doen het vir Afrikaans. Hey Steve, ons is saam met jou. Die decoder brand nou. Ek weet nie of julle dit kan sien nie, maar hy brand. En Afrikaans is gebrand deur multi-choice. En ons voel nogal sleg daaroor, so ek gaan nou nie vannag braai nie, maar ek het die ding in sy kanonning gebraai. Baie multi-choice. Wat doen jy? Ek kyk bietjie DSTV. Die is TV. Goeiedag mense, vandag gaan ek vir julle wys hoe om ordentlik te braai. 'N genuine Suid-Afrikaanse braai. Nou ja, is 'n heerlike dag om te braai. Ons het 'n lekker vuurtjie aan die gang. Al binne het ek rugby op live stream. Dis nou halftyd, so ons het nie baie tyd om alles te cover nie. Julle almal weet van vuur maak, elke hout se eie keuse. Party gebruik hout, ander gebruik charcoal. Dames gebruik blits om hulle vuur aan die gang te kry, ander gebruik sommer koerantpapier. Daai is jou saak. Vandag gaan ek net vir julle wys hoe om ordentlik te braai. Nou ja, al wat julle nodig het, een van hierdie, lekker braai, lekker warm vuur en een van die oudies. Nou jy sal sien, hier is 'n genuine multi-choice DSTV decoder.
met sy kaart, al wat ons gaan doen manne, en vir die vrouwe wat braai, ons gaan die oukie net so neer. Dis al. Jy het nie nodig om te draai nie, jy sit vir hom neer, daar gaat hy. Jy kan teruggaan na jou livestream toe, jy kan jou rekkie gaan klaarkyk, terwyl hy braai, nie nodig om te spice nie, vir die manne wat hom wil spice, jy kan altyd een MTN simfoonkaartjie kan jy op hom neersit, of op die Jouta badge, anders hy moet nou lekker gespice. Nou ja, hier gaat hy manne, ons gaan nou vir hom braai. Los hom net so, gaan kyk jou rugby, drink een bier, drink een brandewijn, wat ook al jy wil, kom terug, en hy behoort gaar te wees. Nou vir allemaal jylle daar buiten, ek wil jylle challenge vandag. Kyk wie van jylle manne, kan een beter braai hou as ek. Daar is vir jylle ouwens wat nou een Lani braai wil hou, jylle kan een PVR opsit, of sommer net ou gewone braai soos ek. Wat doen het, wys my jylle kan beter. Oh, neem my nou. Daar sy, en dit is ons nationale braaidag verloop, twee lekker DSTV decoders daar so, hulle gaan well done wees as ons hier so met hulle klaar is, so